Môre julle. Welkom by Crosstalk, waar ons elke dag voor die woord gaan staan en sê: Here, hier is ons. Wys vir ons hoe om te lewe. Ek wil vanoggend praat oor trust, oor vertroue. Die Bybel vertel vir ons die storie van God wat skep en die lewe moontlik maak. En dan lees ons hoe mense daarop reageer, of dalk harder gestel, op God reageer en wat hulle met God maak. Of watter diens ons instel om God te volg, om God plek te gee in ons lewens. Dis die storie van die Bybel. Want ons moet dit mooi verstaan. Ons is nie in beheer nie. We don't call the shots. Ons dink so en wil dit graag so hê. Ons maak planne en het sekere idees hoe sake moet uitwerk en ons wil hê mense en omstandighede en selfs God moet daarby inpas. Ons doen dieselfde met God. Hy moet wees soos ek dit wil hê sodat dit vir my makliker is om God te hanteer. Ek sien dit soms in hoe en waarvoor ek bid. Here, gryp in. Here, doen dit. Here, maak gesond. Here, gee. En party van hierdie vrae is diep uit ons harte 'n deel van 'n eerlike worstel met God en met die lewe. Maar as ons eerlik is, dan is dit ook soms diep selfsugtig om God in te pas in die pakkie wat ek wil hê. Ons mag nooit vergeet dat God in beheer is nie. Ons is nie geroep om God te verstaan en te manipuleer om vir ons te gee en te doen wat ons wil hê nie. Ons is geroep om God te vertrou. Hy weet beter. God skep en dan is sy eerste opdrag aan Adam en Eva: vertrou my dat my plan beter is. En soos ons Bybelse eerste voorouers is dit vandag presies dieselfde vraag vir ons. Gaan ek vandag vir God vertrou? Geloof is hierdie stop, terugstaan en dieper kyk en eerlik genoeg wees hieroor. Gaan ek God vertrou of my planne en idees, myself, ander? Wie gaan jy vertrou? En ons is elke dag daar. Ek kan eenvoudig aangaan met my lewe en doen wat ek kies en waarvoor ek lus is, of stop en hierdie vraag elke oggend eerlik vra. Gaan ek vandag God vertrou? Loop daarmee.